Maar ek het 'n storieetjie gelees en ek het my boekie gesoek en ek kon my boekie nêrens kry nie. Maar ek onthou die storie daarom. Baie jare gelede was daar 'n groepie nonne. Nou het ek dit afgesit. Quentin, sal jy net al twee daaraan sit, dankie. Maar 'n groepie nonne baie jare gelede in Italië het hulle 'n kerkie gebou en langs die kerkie 'n skool. En die leidster van die groepie nonne was, ek dink haar naam was Suster Basilia. Nou, die Romeinse kerk het hulle gehelp om die skooltjie en die kerk te bou. 'n afgeleë gebied, was so heuwelagtig. Was moeilik om die bakstene en die sement te kry by die perseel, waar hulle nou die kloostertjie of kerk of skool wil bou. Toe het die Romeinse kerk besluit om 'n spoorlyn aan te lê, wat nou so deur die heuwels gegaan het tot by die plek waar hulle die kerkie kon bou. En dan het hulle met 'n klein treintjie die sand en die sement en die bakstene vervoer tot by die plek. Het was moeilik vertrokke om daar te kom, toe het hulle die spoorlyn aangelê. En op 'n dag, toe ontspoor die trein, en al die sand en die sement en die bakstene val uit. En almal het saamgewerk om die treintjie weer op die spoor te kry en alles weer op die treintjie te laai. En dan het die treintjie afgegaan en weer gaan laai, en as hy opkom by 'n sekere plek, kan ontspoor hy weer. Val alles uit. Hulle kon net nie verstaan wat gaan aan nie, hulle het 'n ingenieur laat kom. Hy het gekyk na die spoorlyn en die gewig van die treintjie en hy het somme gemaak en verhoudings uitgewerk. Maar volgens hom was alles reg, maar as die trein laai en hy kom by 'n sekere punt, dan ontspoor hy en alles val uit. Toe sê Suster Basilia, ons gaan nou vas en bid, sodat ons kan weet wat is die probleem. Dit was nou 'n charismatiese groepie nonne. Ek het ook 'n groepie charismatiese nonne ontmoet toe ek Moeder Teresa ontmoet het. En hulle was wonderlike kinders van die Here. Maar hulle het gebid en gevas, en op die 3de dag, toe kom een van die susters of die nonne na Suster Basilia toe en sy sê, terwyl hulle so gebou het, toe het een van die ander vrouens 'n opmerking gemaak. En sy het haar verwens in haar hart. En sy wil net dit kom regmaak. En Suster Basilia roep toe die ander een. En daar het hulle mekaar vergewe en vrygespreek en alles reggemaak en weer saam gebid. En van daai dag af sê sy het die treintjie nie weer ontspoor nie. Terwyl hulle harte nie reg was, kon hulle nie voortgaan met die bouwerk nie. Partykeer ontspoor ons treine ook, nê. Partykeer is ons bietjie van die spoor af. Dan moet jy kyk na jou eie hart. Ek onthou dit, maar ek kan nie my boekie kry nie. Wonder of Natalie hom nie weer iewers laat lê het nie. Maar ons het woensdag aand 'n wonderlike gebedstyd gehad, en hier was nogal heel wat mense vir die hitte en die warmte. So ek is bly vir almal wat hier was, dit was vir my 'n wonderlike belewenis, en ons gaan nou hierdie woensdag weer saam bid, ons hoop is koeler.
Maar moet dit nie mis nie, kom bid is net 'n uur op die langste, dan is ons klaar. Maar dit gaan vir my oor die feit dat ons as gemeente kan saam bid. Ek sê weer, dit is vir my die hoogste lewe wat daar is. Dat jy deel kan wees van God se familie en saam met God se familie kan bid en kan aanbid. Ek dink dis die hoogste doel wat ons het hier op aarde, om God saam te aanbid. Nou, dis altyd vir my 'n baie groot voorreg om die woord met julle te deel. En ek wil met julle praat oor 2 dimensies van jou Christenskap. So luister mooi, luister aandagtig. Dit is nie 'n ingewikkelde woord nie. Dit is net iets wat my getref het in die week. En dit raak ook so 'n bietjie aan gebed, want gebed is baie belangrik. Ons kan niks doen as ons nie bid nie, en niks gebeur as ons nie bid nie. Gebed is 'n leefwyse, 'n geestelike dissipline. 'n Geestelike dissipline. Nou, 2 dimensies van jou Christenskap. Daar's eintlik baie dimensies, of baie elemente, of baie aspekte van ons verhouding met die Here of ons Christenskap. Maar ek wil net 2 vandag uitlig. So kom ons lees daar in Lukas 10, vanaf vers 38. En op hulle reis het hy in 'n sekere dorp gekom, en 'n vrou met die naam van Martha het hom in haar huis ontvang. En sy het 'n suster gehad met die naam van Maria, die het aan die voete van Jesus gesit en na sy woord geluister. Maar Martha was besig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, gee U nie om dat my suster my alleen laat bedien nie, sê dan vir haar dat sy my moet help. Maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Maar een ding is nodig, en Maria het die goeie deel uitgekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Net tot sover. Nou, ek het al 'n paar keer gesê, alle waarheid is parallel. Met ander woorde, dit wat in die natuurlike lewe geld ook in die geestelike lewe. As jy byvoorbeeld gym toe gaan om fiks te word, of as jy in die oggende vroeg gaan stap, of gaan draf om fiks te word, dan moet jy gedissiplineerd wees. Jy moet gedissiplineerd wees as jy fiks wil word en jy wil oefen. By die liggaamlike oefening is dit belangrik om toegewyd en gedissiplineerd te wees. Maar wanneer dit by die geestelike dinge kom, dan wil ons nou skielik ander reëls toepas. En ons kan nie. Ons moet net so gedissiplineerd wees en net so toegewyd wees in ons geestelike lewe. Kan ek 'n amen kry? Nou, eintlik het jy net een lewe. Maar ons hou daarvan om onderskeid te maak tussen die natuurlike of die vleeslike lewe en die geestelike lewe. Maar jy lewe net een lewe eintlik. Jy is 'n gees en jy het 'n siel en jy woon in 'n liggaam. Jy is nie 'n eendag so en eendag. Jy's een mens, jy lewe een lewe. Maar wanneer dit by die vleeslike dinge kom en die liggaamlike dinge en die geestelike dinge, alle waarheid loop parallel. En as ons gedissiplineerd wil wees in die natuurlike en die vleeslike dinge om fiks te word, geld dit net so vir die geestelike dinge.
as ons dit so kan stel. Nou, die beste tyd van die dag, of die beste tyd van jou lewe, is vroeg in die oggende, in die teenwoordigheid van die Here. Vroeg in die oggende, in die teenwoordigheid van die Here. Toe sê een man vir my, want ek het hom aangemoedig. Vroeg in die oggend, terwyl die wêreld in die huis stil is, moet jy opstaan en tyd by die Here spandeer. Sê hy, ja pastoor, maar ek is nou nie eintlik 'n oggendmens nie. Weet nie wat dit beteken nie. Maar jy moet die wekker stel en as die wekker afgaan, dan spring jy op uit die bed uit, jy maak koffie en jy gaan word stil by die Here vir ten minste 30 minute. Dis die beste tyd van jou lewe. Kom ons sê maar 30 minute. En dan vir 20 minute van daai 30 minute moet jy nie 'n woord sê nie. Jy moet net luister. Word net stil. Maak jou oë toe en luister hier binne. Fokus hier binne. Moenie fokus op al die dinge wat om jou aangaan nie. Fokus hier binne en luister hier binne na wat hy vir jou wil sê. En hoe meer ons onsself hierin beoefen en dissiplineer, hoe fikser en hoe sterker word ons geestelik. Hoe meer jy jouself beoefen en dissiplineer, hoe fikser en hoe geestelik sterker word jy. Net soos wat jy nie fiks word as jy die oomblik wanneer jy nou deur die gym se deur stap nie, of die oomblik wanneer jy jou tekkies aantrek nie, net so word jy ook nie geestelik fiks as jy nou en dan bid nie. Dit kos dissipline en toewyding elke dag, gedissiplineerd. Nou 1 Timoteus 4 vers 7. 1 Timoteus 4 vers 7 moet julle onthou. Hy sê, oefen jouself in die godsaligheid. En die woord godsaligheid beteken daar is 'n refleksie in jou lewe dat jy by Jesus was. Mense kan dit sien. Die Engels sê, exercise yourself toward godliness. So as jy geestelik fiks en sterk is, dan is daar 'n refleksie of 'n uitstraling in jou lewe dat jy by Jesus was. Die New Living of die Nuwe Lewende Vertaling sê van 1 Timoteus 4 vers 7, bestee jou tyd en energie daaraan om jouself te oefen tot geestelike fiksheid. En die Lewende Bybel sê, doen moeite om geestelik fiks te word en fiks te bly. En die Living Bible sê, spend your time and energy in the exercise of keeping spiritually fit. En die Amplified sê, train yourself toward godliness, keeping yourself spiritually fit. Nou kom die vraag dadelik, hoe fiks is jy geestelik? Hoe fiks en hoe sterk is jy geestelik? Want ons almal is in 'n wedloop in hierdie wandel met die Here, ons lewenswandel met die Here. Bybel vergelyk dit met 'n wedloop. Ons almal is in hierdie wedloop.
En as jy nie kan volhou nie, en die Heilige Gees het gesê, sy momentum gaan nou nog toeneem ook hierdie jaar. So as jy nie kan volhou nie, as jy nie kan byhou nie, as jy negatief raak, as jy moedeloos raak, as jy miskien voel jy het nie geestelike stamina nie, dan is dit heel moontlik dalk 'n teken van geestelike onfiksheid. Met ander woorde, daar's nie genoeg toewyding en dissipline in jou gebedslewe nie. Heel moontlik. Nou, hier in Lukas 10, is eintlik 'n bekende gedeelte, ons almal ken dit so goed. Jesus was op pad na Jerusalem, en soos gewoonlik het hy in Betanië vir 'n dag of 2 oorgebly, 'n paar keer, aan die huis van Lazarus, en Lazarus het 2 susters gehad, Martha en Maria, en Betanië was 'n klein dorpie, so 2 kilometer net buite Jerusalem, het Jesus dan in hierdie huis van Lazarus en sy 2 susters oorgebly, want hulle was goeie vriende van Jesus en hy was baie lief vir hulle. En Martha was die oudste een, so sy was verantwoordelik vir die huishouding. En toe Jesus nou by hulle aankom, was sy juist besig om alles klaar te kry, sê die Bybel, en gewoonlik het sy vir Jesus 'n ete voorberei. Nou die Bybel sê nie dat Lazarus by hierdie geleentheid ook daar was nie. Maar sy was besig om vir Jesus 'n ete voor te berei, en Maria het aan die voete van Jesus gaan sit, en die Bybel sê, en sy het na sy woord geluister. En toe ek dit nou weer lees, want ek lees dit 'n paar keer oor, toe ek dit weer lees, toe sympatiseer ek nogal met Martha. Sy moes alles alleen doen, al die voorbereiding van die kos, terwyl haar suster Maria maar net lekker sit daar by die voete van Jesus. Nou miskien het Martha kort om die hoek geloer en vir Maria gewys, kom help my. Ek weet nie, ek dink nou maar. Nou in hierdie gedeelte sien ons 2 verhoudings. Eerstens die verhouding tussen Jesus en Martha. Verhouding tussen Jesus en Martha, dit praat van 'n heer-dienskneg of heer-diensmaagd verhouding, want sy het gewerk. En tweedens sien ons die verhouding tussen Jesus en Maria, en dit praat meer van 'n vader-kind verhouding, want sy het net gesit en luister. Die heer-slaaf verhouding, die heer-dienskneg, heer-diensmaagd verhouding, Jesus en Martha, en Jesus en Maria praat meer van 'n vader-kind verhouding. Nou wil ek sê, in elkeen van ons is daar 'n Martha en 'n Maria eienskap. In elkeen van ons is daar 'n Martha en 'n Maria eienskap. Die Martha eienskap sê ons is onverdienstelike slawe van Jesus. Ons is diensknegte, diensmaagde, en dit moet so wees. Dit moet so wees. Ons is sy diensknegte en sy diensmaagde. En dan die Maria eienskap sê, ons is sy kinders. Nou dis belangrik dat daar 'n balans moet wees tussen hierdie 2
verhoudings of tussen hierdie twee dimensies of hierdie twee elemente, hoe jy dit ook al wil noem, daar moet 'n balans wees tussen die vader-kind verhouding en die heer-diensknegt, diensmaagd verhouding. Nou is dit so dat in ons verhouding met die Here, in elkeen van ons verhouding met die Here, die meeste van jou tyd of die meeste van jou wandel met die Here val in een van hierdie twee kategorieë, vader, kind of heer, diensknegt, diensmaagd. Nou die Bybel sê, Martha kom toe daar staan en sy sê vir Jesus, Here, gee U nie om dat my suster my alleen laat bedien nie, sê dan vir haar dat sy my moet help. Maar hoor wat sê Jesus vir haar, hy sê, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge, onnodige dinge. Baie keer is ons ook bekommerd en verontrus oor baie onnodige dinge. Nou die engel sê, she was worried and upset about many things. Is dit nie baie keer of dikwels so nie, dat ons bekommerd baie keer oor onnodige dinge. En sy was te besig met dinge vir die Here as met die Here self. Sy het meer tyd gemaak om dinge vir hom te doen as om tyd met hom te spandeer. So sy was besig om al die werk te doen. Maar ons moet werk doen vir hom. Maar luister mooi, ek glo Jesus is daarom maar wonderlik as mens van hom lees, dan is dit wonderlik, nee, hoe hy dinge doen. Nou Jesus, glo ek was in staat om sonder Martha se kos oor die weg te kom. Maar Martha was nie in staat om sonder Jesus se voedsel oor die weg te kom. Die Bybel sê, dink is Matteus 4, vers 4, ons sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord van God. So hy het nie regtig haar voedsel nodig gehad nie, sy voedsel nodig gehad. Nou, ek wil vanmôre vir elke vrou sê, ek praat vandag met die vrouens. Die mans kan maar gaan. Nee, ek praat met die manne ook. Maar elke vrou, elke man, kom ons los 'n bietjie die alledaagse dinge uit en ons kom by God uit. Ons los 'n bietjie die alledaagse dinge en ons maak tyd om by die voete van Jesus uit te kom. Want dit is beter om Maria Jesus tyd te beleef as 'n Martha Jesus tyd. Met ander woorde, jou verhouding met die Here met betrekking veral tot jou gebedslewe moet meer vader-kind georiënteerd wees of meer Maria Jesus georiënteerd wees. Hoekom? Want ons het gewoonlik so baie dinge om vir die Here te sê. Ons het baie keer so baie dinge wat ons vir hom wil sê, dat hy soms nie eers kans kry om met ons te praat nie. Maar nou sien ek hier, Maria het by sy voete gesit en na sy woord geluister. So hy het met haar gepraat en ek dink, baie keer wil hy meer met ons praat
as wat hy na ons wil luister. Dis hoekom ek sê, as jy in die oggende stil word, praat 10 minute met hom, sê vir hom dankie vir al sy goedheid en sy liefde, en dan vir die volgende 20 minute sê jy nie 'n woord nie, maar jy luister, want baie keer wil hy meer met jou praat as wat hy na jou wil luister. En toe Martha nou so klaar, toe sê Jesus vir Maria, het die goeie deel uitgekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Met ander woorde, sekere tye is sekere dinge belangriker as ander dinge. Maar hoekom is hierdie vader-kind verhouding so belangrik? Ek glo sodat ons by sy voete kan sit, en dat hy meer tyd het om met ons te praat, en dat hy meer tyd het om vir ons te kan sê hoe lief hy ons het. Kan iemand amen sê? So ek wil sê, dis tyd om die potte en die panne van sorge en bekommernisse neer te sit en by die voete van Jesus uit te kom. Los 'n bietjie jou vrou uit. Los 'n bietjie jou man uit. Los 'n bietjie die kinders uit. Los 'n bietjie jou pa en jou ma uit, en los 'n bietjie die familie uit, en los 'n bietjie die vriende uit, en gaan sit by die voete van Jesus. Gedissiplineerd elke oggend, 5:00 of 5:30, stel die wekker. En as hy afgaan, dan spring jy uit die bed uit. Jy het lank genoeg in jou vrou se arms gelê. Ek sê Marco stem saam. Maar kom ons maak meer tyd. Ek wil nie hê julle moet eendag te laat agterkom nie. Spyt kom altyd te laat. Maar watter voordele sal ons sê het hierdie verhouding van Maria se verhouding met Jesus? Watter voordele het haar verhouding met Jesus vir haar ingehou? 'n Mens kan gaan kyk as jy nou 'n studie maak van Maria. Haar verhouding met Jesus, die voordele wat dit vir haar ingehou het, is sy kon by die voete van Jesus sit. Sy het daar nie veel gesteer aan die alledaagse dinge rondom haar nie. Sy het by die voete van Jesus gesit. Tweedens, sy kon na sy woord luister. Het vat dissipline om na sy woord te luister. Derdens, sy het die belangrike dinge eerste gestel. Die belangrike dinge, want daar is 'n verskil tussen belangrike dinge en noodsaaklike dinge. En ons kan onderskei wanneer is iets belangrik en wanneer is iets noodsaaklik. Sy was ook die een wat Jesus se voete gesalf het daar in Johannes 11 en 12. Sy het geloof in hom gehad. Sy kon voor hom neerval in Johannes 11:32. En wat vir my wonderlik is toe Jesus opgestaan het, was Maria, sy was die een wat hom gesien het. Nadat hy opgestaan het, en sy het ook die engel gesien. So ek dink, as 'n mens so verhouding het met, soos Maria en Jesus, sal jy ook baie dinge sien, en jy sal ook groot dinge sien. Nou wil ek jou vanmôre vra hoe kan ek sê, jy ken tog jou eie lewe, jy ken jou eie hart, jy ken jouself, jy ken jou verhouding met die Here.
En as jy nou vanmôre eerlik is met jouself, nie met my nie, nie met die persoon langs jou nie, as jy 100% eerlik is met jouself, wat sal jy sê, in watter dimensie of in watter kategorie val jou verhouding met die Here? In die Heer-slaaf, die Heer-diensknegt, die Heer-diensmaagd verhouding, of die Vader-kind verhouding? Of die Vader-kind dimensie? Of miskien glad nie in een van die twee nie. Ek hoop nie dis die geval. Maar die Heer-slaaf verhouding of die Heer-diensmaagd, diensknegt verhouding sê, jy is meer besig om dinge vir die Here te doen as met die Here self. Nou hierdie verhouding is noodsaaklik. Want ons moet dinge vir hom doen en hy verwag ons moet dinge vir hom doen. Maar die vader-kind verhouding is belangrik en dit sê vir ons kan by sy voete sit en na hom luister. Het julle gehoor? Die Heer, diensknegt, diensmaagd verhouding is noodsaaklik, maar die vader-kind verhouding is belangrik. Want ek sê weer, hy wil nie net na ons luister nie, hy wil nie net na ons luister nie, hy wil hê ons moet meer na hom luister. So in watter kategorie of dimensie sal jy vanmôre sê, val jy? Jy kan maar net jouself antwoord. In die Martha Jesus dimensie of in die Maria Jesus dimensie? So, ek dink nog baie oor hierdie woord. So jy kan jouself antwoord. Martha Jesus of Maria Jesus? Heer-slaaf of vader-kind? Nou, jou gebedslewe is baie belangrik, want dit bepaal jou geestelike fiksheid. So, hoe fiks is jy geestelik? Hoe fiks is jy? Want jy moet jou gebedslewe beoefen en daar's net een plek waar jy jou gebedslewe kan oefen en dit is gedissiplineerd by die voete van Jesus. Hoor net weer die Amplified 1 Timotheus 4 vers 7. Train yourself toward godliness, keeping yourself spiritually fit. Godliness of godsaligheid beteken daar's 'n refleksie in jou lewe dat jy by Jesus was. Mense kan dit sien. En die beste geestelike oefening is om gedissiplineerd en toegewyd by die voete van Jesus te sit en na sy woord te luister. In ander woorde, jy kan die Bybel hardop lees sodat jy sy woord kan hoor, maar jy moet ook stil word en hier binne luister. So sê vanmôre vir die Here, miskien moet ek tyd maak dat ons almal net kan kniel vir 'n minuut of 2, maar dan sê jy vanmôre vir die Here, Here, ek wil vanmôre ook die goeie deel kies wat nie van my af weggeneem kan word. Die vader-kind dimensie of die vader-kind verhouding, dis noodsaaklik om dinge vir hom te doen.
Ek hou daarvan om dinge vir hom te doen, maar dit is belangrik om by sy voete te sit. Nou kies die belangrike dinge eerste. Want die belangrike dinge is belangriker as die noodsaaklike dinge. Stem julle saam? Die belangrike dinge is belangriker as die noodsaaklike dinge.